se hoofnuus. Gender-based violence campaign het vanaf Maandag die sosiale media oorheers. Duisende Suid-Afrikaners het hul stemme saamgevoeg teen geweld, verhoudings en gemeenskappe. Die veldtog moedig slagoffers aan om uit te spreek en herinner almal dat stilte net meer seer maak. 'n Groot stap vorentoe vir Groenewald Kids Network. Vanaf volgende week sal Headline News ook in isiXhosa uitgesaai word op ons YouTube kanaal. Hierdie nuwe toevoeging beteken dat isiXhosa sprekende leerders en kykers nuus in hulle eie taal kan volg. 'n Belangrike mylpaal in die bevordering van taaldiversiteit en insluiting. Alle leerders word herinner dat die formele assessering amptelik volgende week begin. Onderwysers vra dat leerders betyds by die skool moet wees en dat hulle genoeg tyd afstaan om te studeer. Ouerlike ondersteuning speel 'n groot rol. Help asseblief jou kind om gereed te wees vir die eksamen. Goeiemôre, ek is Nathan van Neel en ek bring die week se sportnuus vir julle. Opwindende sportnuus hierdie week. Die Paarl Panthers, 'n franchise onder IDG Event Company, het by ons skool kom kuier en die sportpyltjies aan die leerders bekend gestel. Die kinders het dit vinnig onder die knie gekry en groot belangstelling getoon. Die doel is om nuwe sportgeleenthede in skole te bevorder en gesonde mededing aan te moedig. Dankie dat u ingeskakel het. Goeiedag aan al ons kykers. Ek is Kesno Jordaan. Welkom by vandag se weersegment. Ons kyk na die weer vir die naweek. Paarl Saterdag grootliks sonnig met 'n paar wolke, maksimum ongeveer 26 grade Celsius, minimum ongeveer 11 grade Celsius. Sondag meer of minder sonnig, maksimum ongeveer 28 grade Celsius, minimum ongeveer 13 grade Celsius. Kaapstad Saterdag meestal sonnig, maar die wind sal toeneem, maksimum ongeveer 20 grade Celsius, minimum omtrent 16 grade Celsius. Sondag winderig in die oggend, daarna son. George, Saterdag meestal bewolk, moontlik 'n kort bui in die middag, maksimum ongeveer 19 grade Celsius, minimum ongeveer 13 grade Celsius. Sondag kombinasie van son en wolk, moontlik 'n oggendbui, maksimum ongeveer 20 grade Celsius, minimum ongeveer 11 grade Celsius. Dit was jou weer. Ons sien mekaar weer volgende keer. En dit was jou headline nuus vir Vrydag 14 November 2025. Dankie dat jy saam ons gekuier het. Onthou, slimmer kinders, slimmer kyk. Ek is Doria Steyn, tot volgende keer.